ons wil net vandag ons harte voor U kom neersit, Abba, as voorbereide grond. En ons wil vra, Abba, kom met U pottebakker hande en kom skryf soos wat Yeshua aan die sand geskryf het. Kom skryf so op ons harte. En Abba, as daar roofies is of seer is, waar U die roofie wil afkrap, Abba, deur die bloed van die lam, dat daar healing vloei vandag. Dankie vir dit wat U gaan doen, Vader, ons eer U. Ek bid dat U met die kindertjies sal wees, met Marcus en Dani wat hulle gaan bedien, Abba, ons bid. Soos Yeshua sê, laat die kindertjies na my toe kom en dat hulle sal toevou onder die liefde. Ek bid, Abba, dat U ons monde sal aanraak met 'n vuurkoel en net die waarheid sal staan op net die waarheid. Ons eer U daarvoor, Vader. Papa God is so amazing, want 9 jaar terug, die tannie wat die kerk gebou het, het sy 'n oproep gekry van U, 'n opdrag gekry van U, om hierdie kerk te bou. En is so amazing, want Elsa, wat ook saam met ons hier in die familie was, was 9 jaar terug saam met my in Israel. En op die see van Galilea het Yeshua met my gepraat en gesê, sal jy my werk voortsit, sal jy my woord verkondig? En ek het gesê, ja, ek sal. En Abba leer my in sy woord dat wanneer jy so promise maak, hardloop uit en vertel het vir almal, en daardie aand toe sit ons so langs die see van Galilea, en ek sê, Abba, asseblief, as hierdie die waarheid is, dat dit U is wat met my praat, mag daar nou 'n vlieg, 'n voël op my afvlieg, en ek maak my oë oop, en daar kom so wit, 'n wit voël, so reg op my afgevlieg. Ek moes so koets. En ek staan op daarso, en ek sê, ek wil net vanaand vir julle sê, ek het vandag, maak ek die belofte voor almal, ek sal Abba dien. Ek sal loop in dit waarvoor Abba my geroep het en ek sal sy woord verkondig. En hier sit ons in 'n kerk wat Abba dieselfde opdrag gegee het vir tannie om 9 jaar terug hierdie kerk te bou. Dankie Abba dat U ver voor ons uitgaan. Dankie dat U weet wat môre gaan gebeur. U weet wat oor 'n jaar gaan gebeur. Want U is in beheer. U weet wat vandag gaan gebeur. En U het 'n afspraak met ons elkeen hier, want we come here to seek Your face. Ons kom hier so, Abba, dat U met elkeen van ons sal praat. En dankie vir U liefde, dankie vir U goedheid, dankie vir U krag. U is 'n awesome, awesome God. Dankie vir alles, Vader, U is, ja, Vader, U is awesome. Ek bid dat U nou deur my sal praat en kom spreek U lewende woord. En Abba, as daar enige iets is wat nie van U af is, nie mag my tong aan my verhemel te vasplak. Net die waarheid. Maar Abba, dit is so amazing, want toe ek vir die tannie ontmoet het wat hierdie kerk bou, toe sê sy vir my, daar's een voorwaarde. Daar's een voorwaarde dat jy hier kan kom preek. Jy mag net die waarheid verkondig. Abba, dit is ons smeekgebed van die begin af. Is ons smeekgebed net U waarheid, asseblief, Abba. En as dit nie in die waarheid is nie, mag ons stom wees. Net U waarheid, asseblief, Abba. Dankie vir U goedheid, dankie vir U krag. Ons eer U, Abba, ons loof en ons prys U. Ek bid dit alles in Yeshua, HaMashiach se naam, die seun van Yahweh. Amen, amen, amen. Dankie maatjies, julle is welkom om saam met oom Marcus en oom Dani, môre Dani, te gaan. Daar is hy. So julle, in hierdie week se parasha of gedeelte wat ons saam bestudeer, sien ons die kinders van Israel, hulle trek weg uit Egipte.
met die tiende plaag deur die bloed van die lam, nê? Deur die bloed van die lam is hulle verlos. Maar so kom die kinders van Israel vasgevang voor die Rietsee. Is snaaks hoe baie kere ons dink, as ek gered is, dit word actually verkondig, dat as ek gered is, dit gaan maanskyn en rose wees. Toe nie. Want so kom hulle toe voor die Rietsee, en Moses sê, want hierdie weermag van Farao is op pad, met strydwaans, en praat van 600 strydwaans, en is klomp, Egiptenare wat op pad is, die kragtigste weermag in die wêreld, is op pad om by hierdie kinders van Israel, om hulle te kom doodmaak, en hierdie kinders van Israel raak verboureerd. Here het U ons nou gebring net hiernatoe om ons te begrawe? Hoe baie keer doen ons dit nie, nê? Abba, ek weet U het hierdie droom vir my, ek weet U het my geroep, U het my gered uit slavernij, ek weet dit, Maar Abba, het U my hiernatoe gebring nou? Kyk hoe lyk die omstandighede. Het U die ministerie, het U my gebring net om ons nou hier te begrawe? Moses sê in Exodus 14 vers 13 tot 16 sê vir die kinders van Israel, Wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou Yeshua. Dis wat daar staan in Hebreë. In ons Bybel staan daar, Wees nie bevrees nie, staan vas en aanskou die verlossing. Van Yahweh, wat hy vandag vir julle sal bewerk, want soos julle die Egiptenaars vandag sien, sal julle hulle nie weer sien in ewigheid nie. Yahweh sal vir julle stry, en julle moet stil wees. Dankie Abba. So tabernakels kind van Abba, jy moet vandag hierdie hoor. Abba Vader sê, hy sal vir jou stry. Ek weet nie waar deur gaan jy nie, ek weet nie deur wat so moeilike tyd jy deur gaan nie, maar wat vader sê, jy moet stil wees, hy gaan vir jou stry, hy gaan voor jou uitgaan, al lyk dit soos 'n begrafplaas, en teendeel was dit nie, ons weet het was, hulle het eintlik die waarheid gebid, Here, ons staan hier voor hierdie Rietsee, gaan, Moses, het julle ons nou net hiernatoe toe gebring om ons te begrawe? Ja, die net, dierlike, in die geestelike, jy gaan nou gevul word, en dit is wat gebeur, wat jy gedoop word, want hulle is so pas deur die Rietsee, gaan lees Romeine 6, wanneer jy gedoop word, dan gaan jy dood aan jou eie ek, jy gaan dood aan die selfgesentreerdheid, en jy gaan dood en sê, Abba, kom vul my met die gees, en Abba, blaas hierdie roog, en hy maak 'n pad deur die Rietsee. So jy moet hoor vandag, Abba, gaan vir jou stry, jy moet stil wees. Toe vra Abba Vader verder vir Moses, wat roep jy na my? Moses, wat is jy so angstig? Hoekom roep jy na my? En wat ek love van Moses is, hy raadpleeg Abba aan alles. Hy raadpleeg Abba aan alles. Wat roep jy na my, sê Abba? Sê aan die kinders van Israel, dat hulle moet wegtrek, en jy hef jou staf op, en steek jou hand uit oor die see, en kloof dit, sodat die kinders van Israel dwars deur die see op droog grond kan trek. Met ander woorde, Abba Vader wys toe vir Moses om oor te gaan in aksie, wat Emuna is, dis 'n aksie van geloof. Emuna is die woordjie vir geloof, wat beteken 'n firm action towards the will of God. So Moses het dadelik oorgegaan in aksie, om Abba Vader te gehoorsaam, te shema, en doen precies soos hy sê, en die see gaan oop. En die woord sê, In Exodus 14 vers 31, ook het Israel die magtige daad gesien, wat Abba Vader aan die Egiptenaars verrig het, toe die volk Yahweh gevrees, ontzag gehad vir hom, en geglo in Yahweh, en aan Moses sy knag. Net so, tabernakels kind van Abba, dalk lyk het vir jou vandag, of jy net tot hier toe gekom het, en dalk lyk het vir jou soos die einde, Is dit nou maar dit? Ek wil volgens vir jou sê, dit is nie. Abba Vader is jou beskermer, hy is jou voorsiener. En die woord sê in Exodus 15 vers 1 tot 3, toe het Moses en die kinders van Israel hierdie lied tot eer van Yahweh gesing, en dit is wat hulle gesê het, ek wil sing tot eer van Yahweh, want hy is hoog verhewe, Die paard en sy ruiter het hy in die see gewerp. Yahweh is my krag en my psalm, en hy het my tot heil geword. Hy is my God, hom sal ek roem, die God van my vader, hom sal ek verhef.
Jotaiwawe is 'n krygsman. Jotaiwawe is sy naam. The great I am. Dan lees ons verder en dan sien ons in hierdie week se gedeelte in Exodus 15 vers 21 tot 22 en Miriam, die profetes, die suster van Aaron, het 'n tamboerijn in haar hand geneem en al die vroue het uitgegaan agter haar aan met tamboerijne en koordanse. En Miriam het hulle al singende geantwoord, sing tot eer van Jotaiwawe, want hy is hoog verhewe, hy het die perd met sy ruiter in die see gewerp. Met ander woorde, daar is hierdie aanbidding, Abba Vader het ons verlos. Kan ek jou vra, is jy nog opgewonde dat Abba jou uit Egypte gered het? Of verlang jy na Egypte? Dis twee verskillende attitudes. Ek is so dankbaar Abba het my gered. Ek is so dankbaar, hy loop voor. Sing tot eer van Yahweh, want hy is hoog verhewe. Hy het die perd met sy ruiter in die see gewerp. So daar staan in Exodus 15 vers 22 tot 24. Hulle het hierdie lofprysing gehad en hulle het Abba Vader gaan bid vir dit wat hy gedoen het. Hy het hierdie wondertekens gedoen. Hy het hulle uitgered uit Egypte met 'n reddende hand. Op Arens vlerke draai hulle uit. Hy het hulle gevat deur die doop van die Rietsee en hy sien hoe verpletter hulle, hoe verpletter Abba, hoe veg hy vir hulle en hoe verpletter hy die vyand. Hy bring hulle eers van warring en dan verpletter hy hulle. Maar dan staan daar in Exodus 15 vers 22 tot 24, daarop het Moses die Israeliete laat wegtrek van die Skelfsee af en hulle het uitgetrek na die woestyn Sir. Hulle het toe vir 3 dae lank in die woestyn getrek en geen water gekry nie en hulle het in Mara gekom, maar kon nie die water van Mara nie drink nie, want het was bitter. Dit was bitter. En daarom heet die plek Mara, toe murmureer die volk teen Moses en sê, wat moet ons drink? En ek heel week sit ek by Abba se voete en ek sê, Abba, wat wil u hê? Moet ons na kyk, wat is u woord? Want 3 dae later van lofprysing, 3 dae later is daar hierdie murmurering, is daar hierdie angs, is daar hierdie kwaad, hierdie Mara, hulle is by die plek van Mara, die water is bitter. So dit lyk of daar nog 'n saak is wat of, jy weet, onafgehandel is tussen Abba Vader en sy kinders. En ons het met die vroue oggend daaroor gepraat en ons het gister met die manne oggend daaroor gepraat en wat is hierdie saak? Dis 'n saak van bitterheid. Is 'n saak van bitterheid. Abba het gesê, kom, volg my, en soos wat hy met hulle volg, hulle het hom nou net geloof en prys, 3 dae later, hy vat hulle op hierdie route, en hy stop by 'n plekkie, en hier is die water bitter. Het Abba fout gemaak om hulle soontoe te vat, het hy nie geweet die water is bitter nie. Jy sien, Abba laat nooit iets onafgehandel nie. Ons doen, ons vee goeders onder die mat in, nie Abba nie. Hy laat nooit iets onafgehandel nie. Ook nie in die lewe van die wat hy reeds uitgelei of verlos het deur die bloed van die lam nie. So tabernakelskind van Abba, elkeen van ons deel van tyd tot tyd met sekere issues. En dit is amper asof ons, dit kom net. Die issues kom net. Dis issues in ons lewe en die issue is nie so erg, die issues wat ons face nie, dis eintlik die issues in die hart, leer Abba my. Dis die issues, want hy is die hartchirurg en wat hy doen is, in ons journey, want dis hoekom Dawid ook sê, Abba, deurgrond my hart, in ons journey, op die pad van heiligmaking, leer Abba my, dat soms stop hy ons by plekke waar die water bitter is, om net so bietjie gou-gou af te kyk, what's cooking here? Abba Vader se woord sê in Spreuke 4 vers 23, bewaak jou hart meer as alles, as wat bewaar moet word, want daaruit is die oorsprong van die lewe.
My en jou gemoedstoestand en ons houding word nie bepaal deur ons omstandighede nie. Maar dit word bepaal deur dit wat in my en jou hart aangaan. En wanneer ek en jy Abba Vader nie toelaat om met die issues in ons harte te deel nie, gaan ons nooit gelukkig wees met waar en waar, wanneer ons waar is nie. So hoor gou wat binne jou hart aangaan, bepaal wie jy is. Nou sê sommige mense, ja maar Here ken my hart. Jeremia 17 sê, die hart is die gevaarlikste, ons moet versigtig wees, en daarom sê Abba ook, bewaar jou hart, wat jy in hierdie hart sit. Bepaal wie jy is. So Abba Vader se doel met hierdie Israeliete was om hulle te vat. Hy het so pas wonders gedoen. Hy het die een wonder op die ander wonder met die plaag gedoen. Hy het met die Rietsee wat oopgaan. Die geleerdes praat van hy het oor die 50 wonderwerke gedoen. Ek wil vandag vir jou sê, Abba is nog steeds a God of miracles. Hy is nog steeds 'n God van wonderwerke. Maar so lei hy hulle na 'n plekkie toe, voor hulle by die droom kan kom wat hy vir hulle het. Want ons moet verstaan, ons ken die Bybel, en ons verstaan dat hulle het vir 40 jaar in die woestyn gebly. Nie hulle nie. Het was 'n 11 dae trip. Het was 'n 11 dae trip. Maar Abba Vader vat hulle eers op 'n ander paadjie. Hy vat hulle op 'n ander paadjie. Hulle, onthou, dit was hulle keuse, en ons gaan volgende week daarna kyk, met Jethro se advies, om ouderlinge en geleerdes by te kry, om Moses te help, daardie ouderlinge, daardie geleerdes van elke stam het veroorsaak, dat hulle vir 40 jaar in die woestyn bly. Ons gaan kyk daarna. So Abba Vader is besig met hulle, met die journey, en hy stap voor as hierdie herder, op pad na die beloofde plek wat hy vir hulle het, maar dan stop hy op 'n plek. Omdat die kinders van Israel was vir 400 jaar plus in ballingskap, hulle het gesukkel met issues in hulle lewe. En ons is ook geneig om dit te vergeet. Onder andere in Egipte waar hulle gebly het, was dit ching ching. Dit was status en goud was alles. Dit was wat jou mag gegee het, dit is wat jou aansien gegee het, en die posisie en die titel, dit was belangrik in Egipte. En so is dit nog steeds vir vandag. So daar was baie dinge wat in Egipte gebeur het, wat die kinders van Israel verskriklik getraumatiseer het. Daar was baie dinge in hierdie wêreld waardeur ek en jy gaan, wat ons verskriklik traumatiseer. So kan jy vir 'n oomblik dink jy word soos 'n slaaf aangehou, En jy word geslaan om bakstene te maak, dis al waarvoor jy goed is, om bakstene te maak met strooi wat jy moet self gaan optel. So kan jy dink die seer en die pyn waarmee hulle gesit het oor die baba seentjies wat verdrink is in die Nyl. Ek weet nie of jy al deur so tyd in jou lewe gegaan het waar jy 'n kind of 'n baie naby familielid in jou lewe verloor het nie. Dis seer. Dis baie seer. Dis kinders van Israel met haglike omstandighede, getraumatiseerde harte, en hulle was geslaan en verdruk, en hulle het onder die harde arbeid geleef. Die issues waarmee hulle moes deel was mismoedigheid. Dit was neerslagtigheid. Dit was hopeloosheid, geweld, wrokke, onvergewensgesindheid, bitterheid, depressie en rebellie van 'n ander aard. En hierdie issues het in hulle harte ingekruip as gevolg van die omstandighede waaraan hulle blootgestel was. En hulle moes daarvan ontslaa raak, en Abba het hulle kom red. Abba het hulle gehoor. Abba het hulle kom haal met sy reddende regterhand op Arends vlerke. En dis die God wat jy ons dien. There is the great I am.
Die vraag is, met hoeveel pijn en seer sit ek, hierdie kinders van Israel, en die vraag is werkelijk, met hoeveel pijn en seer sit ek en jy, wat hierdie wereld aan ons gedoen het. Want ons is op pad na hierdie droom wat Abba vir ons het, ons wil lewe, ons is gered deur die bloed van die lam, ons is deur die doop van die Rietsee, ons is op pad, ons volg Abba. Maar met hoeveel pijn sit jy, want Abba wil ons vandag bring by Mara, waar die water bitter is, en ons is dors. Ons is dors. Hoor gauw, die eerste stop in elke kind van Abba Vader, sy lewe op die pad van heiligmaking, is Mara. Vra vir Esther. Esther sal vir jouself vertel, want sy moes bitter krye gaan, sy moes deur 'n reinigingsproses gegaan het, om reg te wees vir haar koning, because he was the promise. Net so moet ek en jy, gaan ons deur goeders wat ons bitter maak, wat ons seer maak, en in die proses stop Abba ons by Mara, en het ons nodig om van die bitterheid ontsla te raak. So Mara symboliseer al die pijn, die hartseer en bitterheid van die verlede wat ons geneig is om saam met ons te dra en baie keer klou van hierdie issue so vas aan ons en begin ons te kla en ons kerm sodra Abba Vader ons daarvan wil begin losmaak. Dan kla ons, want ons kan nie verstaan, maar hoekom vat Abba my op hierdie journey? Hoekom stop hy my by Mara? Jy sien, Abba Vader het nie fout gemaak om die kinders van Israel na die wonders van die Rietsee na Mara toe te lei nie. Hy weet wat hy doen. En Abba Vader weet wat hy doen in jou lewe op die pad van heiligmaking. Jy sien, die stop by Mara gaan oor liefde. Ja, Abba Vader is so lief vir ons. Hy het ons net te veel lief om ons te los met al die seer en die pijn van die wereld. Hy kan ons nie na die promise toe vat en ons loop so met die seer en bitterheid. Hy kan nie. En daarom stop hy vandag en hy sê, my kinders, ek weet, daar is hierdie seer, daar is hierdie dinge wat in jou lewe gebeur, selfs in ons lichaam, precies 3 weke, 3 dae later, ek wil hier, jy moet stop net hier so gauw vandag, en laat ons net gauw kyk na die water. Jy sien, omdat ons sit met soveel seer van die verlede, probeer baie van ons Mara te dodge, of om Mara te omseil, en soek ons na 'n ander paadjie wat ons na die beloofde land, die droom wat Abba Vader vir ons het, te vat. Ons wil regtig Mara dodge, want dit is nie seer nie. Jy gaan hoor, dinge gaan breek vanoggend. So dit is nie 'n maklike plekkie om vanoggend by Mara stil te staan nie. Nou die woord Mara beteken bitterheid, maar beteken ook rebelsheid. Onthou, een van die hoofredes hoekom die kinders van Israel in die woestyn gesterf het, of omdat hulle in die woestyn geswerf het, was hulle rebelsheid. Hulle het Abba Vader nie vertrou nie. Hulle het gedurig teen Abba Vader gerebelleer en ander afgode gedien. Rebelsheid en bitterheid is 2 issues wat jou geestelike dood sal veroorsaak. So kan ek en jy vanoggend met die kinders van Israel identifiseer. Het mense in die verlede al goed gesê of gedoen wat jou negatief beïnvloed het of wat jou so seer gemaak het? Party van ons is slawe van haat. Party van ons is slawe van vrees. Party van ons is slawe van onvergewensgesindheid en bitterheid. En party van ons is slawe van rebellie. Dink daaroor, Tabernakels kind van Abba, wat is dit wat jou so bitter maak? Wat is dit wat jou so bitter maak? En dalk sê jy, maar ek het al met dit gedeel. Abba, stop ons as 'n liggaam vir oggend by Mara.
Jy sien, daar is soveel verskillende goed wat bitterheid bring. En Abba Vader se woord sê, ons moet ontslaa raak daarvan, ons moet dit verwyder. Ons moet klaar maak met die bitterheid en rebellie in ons. So kan ek vra, hoekom vat Abba Vader ons na Mara toe op hierdie pad van heiligmaking? Hoekom bring hy ons 'n paar weke voor Pasga, bring hy ons eers vandag hier by Mara? Want bitterheid is die silent killer. Dis 'n botteltjie wat ons gebruik soos hoedstroop. Wat ons drink, is 'n silent killer, maar dis gif hier binne-in. Dis 'n silent killer en dis die vyand se plan vir elkeen van ons dat ons moet sit met bitterheid binne in ons. So dis die voorskrif van die vyand. Is drink net 'n bietjie van hierdie bitterheid. Want jy het die reg. So wat is die element van bitterheid? Of hoe weet ek en jy vanoggend hierso, want dit klink so vaag. Ja, gee, ek het seer kry. Kom ons vra vir Abba om die roofies te kom afkrap. Kom ons vra vir hom ons te wys, wat is die elemente van wat bitterheid veroorsaak? Of hoe weet ek en jy vanoggend, ons sit dalk nog met bitterheid. En kyk hoe gaan Heilige Gees nou dit vir jou kom wys. So kom ons raak prakties. As ek en jy met enige van die volgende elemente sit, dan sit ek en jy nog met bitterheid. Nommer 1. As jy vanoggend hierso sit met seer. Somme net daar is ons almal, somme almal klaar poef. Ons sit met seer. Die kinders van Israel was met swepe geslaan en hanteer as slawe. Kan jy dink met wat se seer het hulle gesit? Hulle kinders was verdrink in die Nyl. Net so, daar is nie een van ons wat nog nie seer gekry het in die lewe nie. Of kan ek eerder vanoggend vir jou vra, wie het jou al seer gemaak? Was dit jou ouers? Of is dit dalk jou kinders? Is dit dalk vriende? Is dit dalk die lewensmaat wat God vir jou gegee het? Soms sit ons met soveel seer dat jy net voel, weet jy wat, ek gaan eerder net probeer om niks te onthou hiervan nie. Ek wil dit net uitsluit uit my lewe uit. Ek wil net wegstap van hierdie af. Die vraag is jy bereid om hierdie seer van wat iemand aan jou gedoen het, hierdie bitterheid vanoggend neer te sit? Of gaan jy sê, nee, ek gaan die voorskrif vat van Satan. Nog 'n slukkie bitterheid. Hierdie rebelsheid, ek gaan hierdie bitterheid en rebelsheid eerder drink. Hy's cheap. So Dawid se seun Absalom, ons manne kyk daarna, en is amazing, ons trek in week 27, en hoe Abba dit inpas, boef, in hierdie week het ons praat oor Absalom. Dawid se seun Absalom het gesit met soveel bitterheid, teenoor sy boetie Amnon, omdat sy boetie Amnon, sy sissie Tamar, verkrag het. En Absalom se bitterheid het gelei tot die dood. Vir 11 jaar was hy op voorskrif van Satan. Elke oggend 'n slukkie van bitterheid. Wat lei na die dood. So kan ek vra, tabernakelskind van Abba, is jy bereid om hierdie seer af te lê? Is jy bereid om die bottel gif van bitterheid neer te gooi vandag en te sê, ek is klaar met hierdie voorskrif? Ek is klaar met hierdie voorskrif van Satan. En dit vir Abba Vader te gee vandag en te sê, Abba, want ons gaan kyk wat het Moses gedoen toe die water bitter was. Vir Abba te gee, gaan jy toelaat dat hierdie gif van bitterheid jou, of gaan jy toelaat dat jy net aanhou drink van hierdie voorskrif en dat hierdie gif jou stadig maar seker net doodmaak? Want dit is wat met Absalom gebeur het. So wat is die element van bitterheid? Of hoe weet ek vanoggend ek sit met bitterheid? Nommer 1, as ek seer het. Nommer 2, as ek sit met mislukkings en vrees oor die verlede. Wie het nog nie 'n fout gemaak in sy lewe nie? Nou, foute veroorsaak moedeloosheid. Foute veroorsaak dat jy soms voel, maar Abba, hy het my geroep vir hierdie, en ek is nie waardig nie,
I will give it up. En moedeloosheid maak dat ons partykeer voel, weet jy wat, ag dit help nie eers ek probeer weer nie, want elke keer as ek iets probeer, dan werk dit nie, en ek weet nie of ek meer lus is om het te probeer nie, want ag nee, ek is moeg en ek het soveel seer, ek weet nie. En dan sit ons met die moedeloosheid om in vrees, ons sit met in vrees, want ek is bang om weer te probeer. Want al wat het beteken om op te gee is, maar net een vrees om weer te misluk. En dis al wat het is. En dan denk ons, weet jy wat, ek is te moedeloos om te probeer. Ek wil net nie meer probeer nie. Ek is nie bereid om verdere mislukking, of verdere enige mislukkings in die gesig te staar nie. Ek is net nie bereid om weer seer te kry nie. En die vraag is, sal jy die mislukking, hierdie foute wat jy gemaak het, vir Abba Vader gee vanoggend? Sal jy die vrees vir Abba Vader gee, of gaan jy nog die voorskrif van Satan gebruik, en eerder maar nog een slikkie gevat, wat stadig besig is om jou dood te maak? Want hy is, Satan is die een wat mislei. Nommer 3, die ding wat ons dadelijk kan identificeer, as jy vanoggend hier so sit, en wonder maar, het ek bitterheid, as jy vanoggend hier sit, en jy sit met een massive teleurstelling. Teleurstelling, daar ook op teleurstelling. Teleurstelling is ook een element van bitterheid. Wie het jou in die steek gelaat? Wie was daar wat jy regtig vertrou het met alles binnen in jou en regtig gedink het, hierdie mense is so loyaal aan jou, net om te sien, weet jy wat, dit was toe nie so gewees nie. Want hierdie persoon het net hulle rug op jou gedraai en weggestap van jou af, deur goed wat hulle gedoen of gesê het, en hierdie mense in wie jy regtig vertroue gehad het, binnen in 'n oogwind is die verhouding verpletter en daai teleurstelling sit die binnen in jou. Of kan ek vraag, wat het al met jou gebeur, wat nie jou skuld was nie? Maar as gevolg van wat gebeur het, het jy iets baie, baie kostbaar verloor, en sit jy met hierdie massiewe teleurstelling. Is jy bereid om dit vir Abba Vader te gee vanoggend? Is jy bereid om daai mense kwyt te stel, en vry te spreek, en dit vir Abba Vader te gee, of gaan jy nog een slikkie van die voorskrif vat, wat Satan voorgeskryf het. Nog een bietjie bitterheid, wat lei tot die dood. Want dit is sy mandaat, met Johannes 10 vers 10, hy wil net verslind, verslaan, en ons vermoor. Nommer 4, die vierde ding, sit jy vanoggend, met so klein bietjie jaloesie in jou. Is daar een persoon in jou leven op wie jy so bietjie jaloers is, want dit is goed, as dit goed gaan met daar die persoon, is daar iets wat hier binnen in jou krap, en jy kan nie verstaan, hoekom Abba hulle bless, as hulle so uit covenant uit lewe uit. Is daar iets wat krap in jou, wanneer jy nie, wanneer iets goeds met daar die persoon gebeur? Sit jy met jaloesie, oor iemand wat in Abba se wee wandel, en jy kom net, jy kry net nie die deurbraak in jou leven nie. Is jy bereid om klaar te maak met die jaloesie? Is jy bereid om die persoon los te sny? Of gaan jy nog een slikkie van die voorskrif van Satan vat, wat lei tot die dood? En sy voorskrif is die gif van bitterheid. Dan die vijfde ding waarmee ons, die laaste ding wat ons vandag genoem het, naast telke male, sit jy met so bietjie kwaad in jou. Sit jy bietjie met so bietjie woede, kwaad, want dit is 'n element van bitterheid. Miskien is daar iemand vir wie jy so kwaad is, want daardie persoon het jou dalk verneek. Miskien is daar iemand vir wie jy so kwaad is, jy voel net, weet jy wat, ek wil hierdie persoon regtig, regtig eerder nooit weer sien nie. En dan sê ons, weet jy wat, ek het die persoon vrygespreek en ek het hom vergewe en ek is los van hierdie ding af, maar jy is nie. Want as jy by die persoon wil uitkom,
as jy nie by daai persoon is, jy hom nooit weer wil sien nie, en jy wil nie met daai persoon praat nie, en jy wil eerder uit daai persoon se pad bly, en jy wil niks met daai persoon te doen hê nie, sit jy nog met woede en kwaad vir daai persoon in jou. So hoor gou, woede en om kwaad te wees vir iemand is die fondasie van bitterheid. Vra vir Absalom. Absalom was kwaad vir sy pa. Absalom was kwaad vir sy pa en het so in opstand gekom met sy pa dat gelei tot die dood. Is jy bereid om hierdie woede en hierdie kwaad, hierdie persoon vir wie jy so kwaad is, is jy bereid om hulle vry te spreek vanoggend? Want ek gaan vir jou sê, glas gaan breek vanoggend. Glas gaan breek, is nie maklik om by Mara te stop nie. Is jy bereid om vry te spreek en te vergewe, of gaan jy toelaat dat jy eerder maar nog 'n slukkie van die voorskrif van Satan vat, wat stadig besig is om jou dood te maak? So in Genesis 25, ons was 'n rukkie terug daar in die parashas, lees ons van Jakob, wat 'n kooksel klaar gemaak het, en Esau wat moeg uit die veld uitkom en vir Jakob vra, laat my toch 'n sluk van hierdie rooi goed drink, wat jy maak, want ek is moeg, ek is moedeloos, ek is moeg. En Jakob antwoord vir Esau, verkoop eers jou eersgebore en reg aan my, en Esau sê, kyk, ek gaan sterwe, en wat baat die eersgebore en reg my dan, en so het Esau sy eersgebore en reg aan Jakob verkoop. Met ander woorde, Esau het nie sy geboortereg waardevol geag nie. Hy het dit opgegee vir 'n bakkie sop. Sy erfenis vir kos. Rikkie terug 'n storie vertel van hierdie ou wat by die lughawe is en wag vir 'n hamburger. Hy het 'n hele wêreld om vol te toer, maar hy verpas die pad wat Abba vir hom het, die hele wêreld vol vir 'n hamburger. Jy sien, hier is die probleem. Esau neem toe sy pa Isak later kwalik, omdat sy pa Isak vir Jakob geseën het. Want Esau het skoon vergeet, hy het sy eersgeborene reg verkoop. Inteendeel, Esau glo naderhand, Abba Vader hou ook iets teenoor hom, want Jakob was die gunsteling kind. En daar is soveel bitterheid in Esau, want hoor gou, hy kry toe 'n voorskrif van Satan, neem 2 teelepels, elke oggend. En dink elke oggend aan jou bitterheid. Dink hoe bitter jou pa en jou broer en alles maak. Neem net 2 teelepels. Daar is soveel bitterheid in Esau, want hoor gou, hoe Esau konstant terugkom na sy pa en Jakob toe, om hulle terug te kry. Hy het hierdie revenge teenoor hulle, want hy het bitterheid in hom. Is 'n wortel van wrok en bitterheid wat in Esau se lewe is. Te veel medikasie van Satan. Genesis 28 vers 6 sê, toe Esau sien dat Isak Jakob geseën het en hom na Padam Aram weggestuur het, om daar vir hom 'n vrou te gaan haal, terwyl hy hom geseën en hom beveel gegee het met die woorde, jy mag geen vrou uit die dogters van Kana neem nie. Isak sal vir Jakob en sê, gaan na Padam Aram, kry vir jou daar vrou, maar jy mag geen vrou, 'n dogter van Kana neem nie. En dat Jakob na sy vader en sy moeder geluister het, en hy het na Padan Aram toe gaan. En toe Esau sien, dat die dogters van Kanaan sleg was in die oë van sy vader Isak, dit staan, Genesis 28. Toe Esau sien, dat die dogters van Kanaan sleg was in die oë van sy vader Isak, het Esau na Ismael gegaan, en Mahalat, die dogter van Ismael, die seun van Abraham, die suster van Nabalot, by sy vrou vir hom as vrou geneem. Met ander woorde, spatvol. Met ander woorde, Esau het toe vir hom 2 vrouens gaan kry, waarvan sy pa hom juis van gewaarsku het. Want daar was 'n bitterheid, 'n wrok in Esau se hart teenoor sy pa. So Tabernakels kind van Abba, kan ek vir jou vra, met hoeveel wrok en bitterheid sit jy mee vandag? Hoeveel wrok en bitterheid het jy teenoor jou pa, teenoor jou vriende? Met hoeveel bitterheid sit jy? Of met hoeveel bitterheid sit jy omdat jy soos Esau mislei is deur 'n vals voorskrif? Want sien, as Esau gesien het wat Jakob bly gemaak het, het hy gegaan en teenoorgestelde gaan doen. Hy het hierdie bitterheid teenoor sy pa en sy broer, en die vraag is, hoeveel keer doen ons ook nie goed om ander te spyt en eintlik verwoes ons onsself nie?
Ons wil goeders doen om ander te spyt en dan verwoes ons eintlik self. Kom ons dink daaroor, hoeveel keer het jy opgetree om ander te spyt uit bitterheid wat jou vernietig het? Jy sien, bitterheid is hierdie gif, is hierdie voorskrif en dit vermorsel ons. En hier is die grootste probleem, baie van ons, die groot wortel, kom van Satan wat hierdie voorskrif geskryf het, wanneer dit ontstaan, toe Abba hom uit die hemel uitgegooi het. Dit is sy grootste voorskrif. Kijk vir jou bietjie, bitterheid voorskrif. En ons, wie in sy gebrek aan kennis, geen het enige iets wat my net beter laat voel. Jy sien, bitterheid is gif en vermorsel ons, en hier is die grootste probleem, baie van ons, die oorsprong van alle bitterheid, is die kwaad vir Abba Vader. Want Satan is kwaad vir Abba Vader, want hy wil verhewe wees net soos Abba Vader, hy wil verhoog wees net soos Abba Vader. So kan ek jou vanoggend vra, en hierdie gaan dalk dit ongemaklik maak, hoeveel bitterheid het jy teenoor Abba Vader? Hoekom nie Abba Vader vanoggend vra, Abba kom deurgrond ons harte, wys vir ons, is daar enige bitterheid in ons teenoor u Abba? Hoor gou, Naomi verloor haar man en haar twee seuns in 'n droogte en dan sê sy die volgende vir haar skoondogter Rut in Rut 1 vers 20. Onthou, Abba het nie gesê hulle moet wegtrek Moab toe nie. Hulle moes in Bethlehem gebly het, maar hulle het gegaan Moab toe vir die wêreldse dinge. Sy verloor haar man en haar twee seuns. En dan sê sy vir haar skoondogter Rut in Rut 1 vers 20. Hoor wat sê Naomi? Noem my nie Naomi nie. Noem my Mara, want die Almagtige het my baie bitterheid aangedoen. Voel jy so vanoggend tabernakelskind van Abba? Want hierdie Naomi sê, want die Almagtige het my baie bitterheid aangedoen. Jy sien, ons bitterheid is nie altyd so erg teenoor die persoon nie. Ons bitterheid is teenoor Abba Vader. Ons bitterheid vir Abba Vader, ons is bitter vir Abba Vader, want hoekom het Abba Vader dit nie gestop nie? Hoekom het Abba Vader toegelaat dat ek verkrag word? Hoekom het Abba Vader toegelaat dat my kind siek word en sterf? Hoekom sit ek met soveel bitterheid teenoor Papa God? Of ons sê, ek weet, Abba Vader het dit nie veroorsaak nie, maar hy kon dit gestop het. Hoekom het Abba Vader nie die verbale abuse gestop waardeur jy as kind was nie? Hoekom het Abba Vader niks gedoen teen hierdie persoon, hierdie verkeerde daad wat hy teenoor jou gedoen het nie? Hoekom Abba, hoekom? En dalk sê jy, maar ek is nie bitter teenoor Abba Vader nie. Maar kan ek jou gou vra, is dit vir jou moeilik as iemand teenoor jou verkeerd gedoen het en Abba seën daardie mense? Dis van hoe kan Abba Vader iemand seën wat my so skade gedoen het en wat my so seer gemaak het? Dis van Abba Vader hoe sy beskinder my by almal, maar sy kry hierdie verhoging. Of Abba, ek en my man loop so lang pad al saam met u en gehoorsaamheid met u en sy gaan nie eers kerk toe nie, maar sy word swanger en ons kan nie eers 'n kind kry nie. En Abba Vader leer my, hy seën haar of vir hulle vir dieselfde rede hoekom Abba Vader jou seën toe jy ander verkeerd aangedoen het. En Abba Vader is genadevol. Ja, Abba Vader het my en jou geseën toe ons nog dinge heeltemal verkeerd gedoen het en nog steeds doen. Maar hoor gou, die wortel van alle bitterheid is teenoor Abba Vader. Want waar was Abba Vader toe ons kinders gevat word en in die Nylrivier doodgemaak word? En ons het nodig om vandag op hierdie pad van heiligmaking te stop by 'n plek waartoe Abba ons lei en vir ons te sê, hoor jy, so vandag gaan ons so bietjie stil staan by Mara. Hier waar die water bitter is.
Jy sien, ons allemaal kan teruggaan na gebeurtenisse in ons levens, in ons kinderdae, waar daar een wortel van bitterheid opgeskiet het, en dan is hier die vraag, en dalk is daar hier die woede teenoor Abba Vader. Ons het nog vraag oor dinge waar deur ons is toe ons een kind was, of dinge wat met my gebeur het. En ons het hier die woede teenoor Abba Vader, en is van Abba, hoekom was ons so lang in ballingskap vastgevang in Egypte? Hoekom het ek alles eers verloor het, Abba? Abba, hoekom moes ons werk soos slawe, dag in en dag uit? Abba, hoekom het jy niks daaromtrent gedoen? Jy het gesien hoe seer kry ek. Hoekom is hierdie geliefde in my lewe dood, Abba, in COVID? Hoekom het my besigheid misluk? Jy dan vir my gesê om hierdie besigheid te begin? Tabernakelskind van Abba, is jy bitter vir Abba, omdat jy nie meer iemand dalk in jou lewe het nie? Hoor wat sê die volgende man. Die man het sy vrou verloor aan die dood tydens COVID. En glo my, ek kan my nie eers voorstel hoe die man moet voel en hoe seer hy moet hê nie. Maar hierdie man sê, hy weet nie wat om met sy gevoel en sy emoties te maak teenoor Abba Vader nie, want hy weet Abba Vader is soeverein en Abba Vader kon het gestop het. En dis nie wat die woord soeverein beteken nie. Soeverein beteken nie dat Abba Vader kan doen net wat hy wil nie. Soeverein beteken, Abba Vader is die opperheerser van die heelal. En Abba Vader gaan nooit ooit reageer buite sy karakter nie. Jy sien, Abba Vader het in sy soevereiniteit besluit om nie robotte te maak nie. Maar om vir my en jou met 'n wil volgens sy beeld te skape, en omdat ons 'n wil het, het ons alles kom opneek weens sonde wat ons in die wêreld, omdat ons Abba Vader nie gehoorsaam nie. Omdat ons dit alles opgeneek het, is daar nou sonde. Omdat ons Abba Vader nie gehoorsaam het nie, want sonde se definisie is as ek Abba Vader se woord nie gehoorsaam nie. So omdat ons alles opgeneek het, is daar nou sonde in die wêreld en daar is dood en daar is siektes. So as ons sê Abba Vader kon iets gedoen het, moet ons besef, hy het ons gemaak en besluit, met besluite, en ons het 'n keuse. Ek en jy kan 'n keuse uitvoer. Dinge gebeur in ons lewens, want ons lewe in 'n gebroke wêreld, in 'n gesondige wêreld. En ons sit in 'n gebroke wêreld weens sonde. Jy sien, as ons nie versigtig is nie, laat ons hierdie denkwyse ons val, en dis die voorskrif van die vyand wat hy kom om bitterheid te saai teenoor Abba Vader. Want bitterheid veroorsaak het jy nooit by die droom uitkom wat Abba vir jou het nie. Satan het sy voorskrif gegee en so baie van ons drink aan dit. Bitterheid is 'n sonde en Romeine 7 vers 8 sê sonde bring allerhande kwaad. So kan ons vra, hoekom lei Abba Vader die kinders van Israel na Mara toe? Kan ons vra, hoekom bring Abba ons vanoggend hier na Mara toe? Was die kinders van Israel nie dalk bitter teenoor Abba Vader nie? Is ons nie ook dalk bitter teenoor Abba Vader nie? Omdat hulle was 400 plus jaar in slavernij, en na die Rietsee reis die Israeliete vir 3 dae lank, hulle het niks om te drink nie, en toe hulle by Mara kom, toe is die water bitter. Exodus 15 vers 24. Toe murmureer die kinders teen Moses en sê, wat moet ons dan nou drink? Net 3 dae van tevore het die volk Abba Vader geprys, nadat hy hulle deur die Rietsee gelei het. Ek meen, ons loof Abba, as ons gered is deur die bloed van die lam, as ons gedoop is. Maar 3 dae later, binne 3 dae het hulle houding verander, binne 3 dae het hulle lofprysing opgedroog en het hulle begin murmureer. Binne 3 dae het daar 'n probleem opgeduig wat te groot was vir hulle om te hanteer. En daarom is stop in elke kind van Abba Vader se lewe is by Mara. Hoor gou, Exodus 15 vers 25 sê, en Moses het Yahweh aangeroep. Ek love Moses. Want hoor wat doen hy? En Moses het Jotei Wawai aangeroep, en Jotei Wawai het om 'n stuk hout gewys,
Dit het hy in die water gegooi en die water het soet geword en daar het hy vir hulle 'n insetting en 'n verordening vasgestel en hulle daar beproef. So ek moet nou eers gehoorsaam wees en doen wat Moses gedoen het. Moses sit met 'n bitterheidsprobleem in die kamp. En hy los die probleem op deur Abba te raadpleeg. En ek weet nie hoekom nie, maar ons blameer Abba Vader in moeilike tye in plaas daarvan om hom eerder te raadpleeg. En dis niks anders as rebellie nie. Dis omdat ek dalk net te lank op hierdie kroniese medikasie is. Hierdie stuk hout wat Moses in die water gooi, is simbolies die kruis. Yeshua se kruisiging, want as jy Abba Vader in Yeshua se naam, as jy Abba Vader bring by die bron van jou lewe, sal dit bitter water van jou lewe verander na soet water toe. Met ander woorde, die Israeliete het gestop by die plek van bitterheid. Bitterheid wat hulle van binne af opgeëet het, bitterheid wat hulle hele lewens vernietig het. Moses vra toe vir Abba Vader: Vader, wat kan ons doen om hierdie bitterheid van hierdie bitterheid ontslae te raak? En Abba Vader sê vir hom: gaan haal of gaan na die voet van die kruis en die bitterheid sal soet word. Kind van Abba, ek weet nie met wat se seer jy sit nie, maar ons sit met seer. En ek weet die lewe het jou al kom vermorsel. En dalk nou in jou lewe, deur die verwerping, deur die bitterheid wat nou in jou lewe is, deur dinge wat gebeur het, is dit dalk vir jou net die ergste. Papa God wil vanoggend vir jou kom sê, die kruis is die antwoord op jou seer en al jou bitterheid. Alles is 'n prentjie van wat op die kruis gebeur het. Kan ons gaan kyk wat het op die kruis gebeur? Want die hele storie van Mara wys na wat Yeshua gedoen het op die kruis. Jy sien mense wat by Mara bly, wat nie vir Abba Vader vra om die water soet te maak nie, hulle bly op hierdie kroniese medikasie. En elke dag drink hulle 'n bietjie meer gif en as jy voedselvergiftiging gehad het, sal jy weet waarvan ek praat. Jy is siek, jy is pap, jy het geen energie of lus vir die lewe nie. Jy kan nie opgewonde raak oor enige iets nie, al wil jy. En dieselfde met iemand wat vashak by bitterheid, wat vasgebind word in bitterheid. Jy's altyd moeg, jy's altyd negatief, jy's altyd depressief, jy's altyd neerslagtig en jy's altyd hopeloos. Jy sien nooit meer kans vir die lewe nie. Jy het nie die krag om nuwe dinge aan te pak nie. Ek is jammer, jy voel so. Jy raak nie meer opgewonde oor wat Abba Vader in jou lewe kan doen nie. Hoor wat sê Abba Vader vir Moses in Eksodus 15 vers 2. 15 vers 26, want ek is Yahweh wat jou gesond maak. He is the great I am. So hoor gou, die heel eerste plek waar Abba Vader homself aan die kinders van Israel openbaar as die God wat alle siekte genees, Yahweh Rafa, is by Mara. Nadat die bitter water soet geword het. So Tabernakels kind van Abba, wat Abba Vader in die woestyn gedoen het, tel vandag nog. Jy sien Esau, Absalom, Naomi, het hierdie verwerping, hierdie bitterheid, hierdie rebelsheid in hulle gedra. Hulle het hierdie voorskrif gedrink van die vyand. Wat veroorsaak het dat hulle nie die genade van Abba Vader in hulle lewe mee ervaar het nie. Esau, Absalom en Naomi het aangehou loop met hierdie verwerping, hierdie depressie, hierdie bitterheid binne in hulle. So hoor gou.
Ons weet reg deur die woord, sê Abba Vader in die Ou Testament, gee Abba Vader deur sy profete en deur sy woord, 'n profetiese woord oor Yeshua. Alles gaan oor Yeshua, die Messias. En elke profetiese woord wat daar gegee is in die Ou Testament, het Yeshua vervul. En ons het nou gesê, het ek gesê, maar ons antwoorde is by die kruis. Dit wat Yeshua gedoen het op die kruis. Wat het Yeshua gedoen op die kruis as dit kom by die saak oor hierdie voorskrif? Want Satan wil graag die geneesheer wees, hy wil graag hierdie medikasie voorskrif, maar Abba Vader sê, ek is Yahweh Rapha. Moes Yeshua met bitterheid kom deel het as mens op aarde? Of is die asyn met gal wat hulle vir Yeshua gegee het, wat mirre is, wat bitterheid verteenwoordig, hierdie gal, dit verteenwoordig bitterheid. Dis asyn met gal gemeng wat hulle vir Yeshua gee aan die kruis. Is dit geprofeteer in Yeshua's, voor Yeshua nog op aarde was? Ja, ek het baie lank daarna gesoek, ek het lank gewag, ek het vir Abba gevra, Abba, hoekom het hulle hierdie bitterheid, hoekom het hulle die gal vir Yeshua gegee op die kruis? En sekerlik 9 maande later, toe sê Abba vir my, een dag lees ek Psalm 69 vers 21 en daar staan, They also gave me gall for my food, and for my thirst they gave me vinegar to drink. Met ander woorde, ja, die vyand het die bottel van gif, van bitterheid ook kom voorstel as die geneesheer vir Yeshua. Hy het ook gekom met die voorskrif na Yeshua toe. So hoor gou geweer, Psalm 69 vers 21 sê, They also gave me gall, voorskrif bitterheid, for my food and for my thirst they gave me vinegar to drink. Het Yeshua hierdie profetiese woord kom vervul? Het dit gebeur? Op die kruis. In Matteus en Markus lees, hoor mooi wat hier gebeur. In Matteus en Markus lees jy hoe Yeshua hierdie profetiese woord kom vervul het. Hoor gou mooi, Matteus 15 vers 22 tot 23. En hulle het hom gebring by die plek Golgotha. Dit is, as dit vertaal word, die plek van hoofskedel. Toe gee hulle hom wyn met mirre gemeng om te drink, maar hy het dit nie geneem nie. Ons ken dit, nie? Hy het sy kop weggedraai daarvan. Matteus sê soortgelyke, maar hy voeg so ietsie by. Hy vertel vir ons van ander weergawe. En Matteus sê, Matteus 27 vers 33 tot 34, en hulle het gekom, hoor gou. Hoe laat het hulle gekom? Hoe laat het hulle vir Yeshua gekruisig? Hoe laat? 9:00 die oggend. Hoor wat sê hulle, Matteus. En hulle het gekom op 'n plek wat Golgotha genoem word. Dit beteken plek van die hoofskedel. En vir hom asyn met gal gemeng gegee om te drink. En toe hy dit proe, wou hy nie drink nie. Yeshua wou nie drink nie. Net so sal ek en jy vandag klaarmaak met hierdie voorskrif. Sal ons, want Yeshua het ons kom leer. Yeshua het ons kom leer om te sê, nee, ek wil nie verder van hierdie voorskrif van die vyand hê nie. Net so sal ek en jy vandag ons koning kies, soos ons konings, en te sê, maar ek kies Yahweh Rapha to heal with my pain. Die prys wat betaal is op die kruis. Ek gaan nie van hierdie verder drink, ek gaan my kop wegdraai daarvan. Sal ek en jy ons koppe wegdraai van bitterheid en rebelsheid van die lewe? Ek en jy moet onthou, Yeshua was versoek van alle versoekings. Alle versoekings wat ek en jy kry, Yeshua is met dit versoek. Lukas sê in Yeshua se 40 dae vas, in die woestyn was hy die heel tyd versoek. En dis voor die vyand hom versoek het, by die berg van versoeking met die 3 bekende versoekings wat hy gekry het. Yeshua is deur 'n 40 dae vas, om al die versoekings waarmee die vyand ons versoek, en die 3 bekendes, op hom te vat. In die tuin van Getsemani is Yeshua versoek met die versoeking om op te gee om Abba Vader se wil te doen. Want hy het nou 'n keuse. Laat hierdie beker nie by my verbygaan nie, maar nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Dis wat Yeshua sê, nogtans nie my wil nie, maar laat U wil geskied. Met ander woorde, hy het sy wil opgegee.
Yeshua is versoek met vrees dat hy bloed zweet om Yeshua se verlossing te stop. Dat hy Abba Vader se verlossingsplan stop. Hy het so gesweet van vrees. En Yeshua vat die versoeking van vrees op hom. Hy het betaal, want sy bloed, sy sweet verander in bloeddruppels. En nou vandag, hier kom ons stop by Mara, en Abba bring ons by Mara, en ons antwoord is by die hout wat in die water gegooi word, maar wat beteken het, wat het Yeshua aan die kruis gedoen? Wat het Yeshua aan die kruis gedoen, wat te doen het met die Mara, hierdie bitterheid? So hier is ons nou by die versoeking van bitterheid, want die vijand staan baie gereed. Hy moet geld maak, hy moet voorskrifte uitskryf, hy het medisyne om te verkoop. En hier kom ons by die versoeking van bitterheid, by die koning van alle konings. En Yeshua het nie op daardie oomblik van hierdie voorskrif gevat nie. Hy het nie gedrink nie, hoekom nie? Yeshua het die bitter mirre en die wijn verwerp, sodat hy die intense vuur van pyn, van bitterheid, op hom gevat het op Golgotha. Hy het bitterheid, hy het betaal met sy bloed vir my en jou genesing, nie om ons genesing te kry by medikasie wat Satan voorskryf nie. Hy het betaal met sy bloed, sodat ek en jy kan vry wees van bitterheid op Golgotha. Jy sien, ons allemaal gaan dit proe, ons allemaal gaan bitterheid proe in ons leven, maar ek en jy het die keuse of ons dit gaan drink of nie, want hy het selfs vir Yeshua, het die Satan kom aanbied van hierdie bitterheid. Maar jy het die keuse, en dis wat Yeshua ons leer, jy het die keuse om jou kop weg te draai van hierdie bitterheid af. So kom ons doen wat Yeshua gedoen het. Kom ons draai ons koppe vir die gif van bitterheid en sê ons is klaar met hierdie voorskrif van bitterheid. Daar val het nou sommer uit ook. Loop. Maar wacht so bykie. Wat van die bitterheid teenoor Abba Vader? Wacht so bykie, voor ons afsluit. Abba leer my. En jy moet vandag hierdie hoor. Want toe Abba my hierdie leer, toe bars ek. Uit in trane voor Abba. Hoor gegaan. Abba leer my. Yeshua was twee keer het hy voorskrif na hom toe gekom. Twee keer is hy met asyn en wyn op Golgotha, is dit vir hom aangebied. Ek het so pas vir julle Markus, ons het nou net gekyk na Markus 15 vers 22 tot 23, wat sê toe hulle daar aangekom het, 9:00 die oggend. En Matteus 27 vers 33 tot 34 het ons dit gelees. Hierdie is dieselfde gedeelte en beide twee keer, het Yeshua sy kop weggedraai, dis toe hulle daar aangekom het en hom gekruisig het, toe hulle het vir hom aangebied en hy het nie gedrink nie. Maar gaan doen jy 'n studie van hierdie twee gedeeltes, dan was dit gewees, voor hulle Yeshua gekruisig het, of toe hulle hom besig was om hom te kruisig, 9:00 die oggend, hoor gaga wat sê Johannes. Daar staan in Johannes 19 vers 28 tot 30. Hierna, omdat hy geweet het dat alles volbring was, sodat die skrif vervul sou word, het Yeshua gesê, ek het dors. Het Abba se eersteling dit nie ook gesê by Mara nie? Ek het dors. En daar het 'n kan vol asyn gestaan. En hulle het 'n spons met asyn, 'n mengsel van mirre, wat bitter is, is die verteenwoordigheid van bitterheid, gevul en op 'n hout, op 'n hiesopstingel gesit en aan sy mond gebring. En toe Yeshua hierdie bitterheid sien, hoor wat staan daar, het hy dit geneem. En toe sê hy, dit is volbring. En hy sê, en hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. Met ander woorde, nou praat Johannes van hierdie mirre en asyn, wat hierdie verteenwoordigheid van bitterheid is, wat vir Yeshua aangebied is, net voor hy sy laaste asem uitblaas. En hy neem dit, en hy sê, it is finished. Hoor gaga mooi wat sê Johannes. Johannes sê, Yeshua het gesê, ek het dors.
en daar het 'n kan vol asyn gestaan en hulle het 'n spons met asyn gevul en op 'n hiesop singel gesit en aan sy mond gebring en toe Yeshua die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die gees gegee. Hè? Huh? Met ander woorde, net voor Yeshua sterf, het hy hiervan gedrink. Eers sê hy nee, hy kom leer ons as die koning om te jou kop weg te draai van bitterheid af. Maar hoekom vat hy dit nou? Net voor hy sterf. En na hy gedrink het, het hy hierdie, sê Yeshua, dit is volbring. Jy sien, dit was Romeinse gewoonte om iemand wat die doodstraf gekry het, te bedien met kruisigingsmirre, wat verteenwoordigheid hierdie bitterheid. Hierdie gal van bitterheid. Dit was 'n Romeinse gewoonte om iemand te bedien net voor hy doodgaan met hierdie gal van bitterheid. En in Spreuke 31 vers 6 tot 7 skryf Betseba, Dawid se vrou, gee sterk drank. Hoor wat skryf sy? Spreuke 31 vers 6 tot 7. Gee sterk drank aan hom wat wil ondergaan en wyn aan die wat bitter bedroef is. Laat hy drink en sy armoede vergeet en aan sy moeite nie meer dink nie. Met ander woorde, Betseba gee hierdie advies, dis 'n mamma wat hierdie advies gee vir haar seun wat 'n koning is. So om te verduidelik wat hier in Spreuke staan, moet ons weet, Lamel, 'n ander naam volgens my vir Salomo, wat 'n koning is, en sy moeder is besig om hom te waarsku teen die krag van vroue wat konings wil uitroei as ook drank. Hier is Yeshua op die kruis, ons koning, en sy ma staan ook daar. Jy sien, Salomo of Lamehel se ma waarsku hom teen 'n bruid. Oor wat doen sy ma? Betseba. Oor wat doen sy? Sy waarsku die koning teen 'n bruid wat die koning se dood gaan veroorsaak. Vir wie het Yeshua kom sterf? Vir sy bruid. Se wat? Se bitterheid. Lamel se ma leer om hierdie wyn gemeng met wirre, mirre word net gegee vir die wat besig is om te sterf en sê, gee sterk drank aan hom wat wil ondergaan en wyn aan die wat bitter bedroef is. Yeshua was besig om te sterf. Yeshua was bitter, bitter bedroef. Hoekom was Yeshua bedroef? Want Yeshua sê net voor hy sê, ek is dors, hoor wat sê Yeshua, in Johannes 19 vers 46, Eli, Eli, lama sabachthani, my God, waarom het u my verlaat? Yeshua is bitter, bitter bedroef, omdat sy papa hom verlaat het, en hy drink hierdie bitter mirre en wyn, en ek wonder, hoekom? En Abba Vader leer my, dit was wat hy sy kinders geleer het, by Mara. Die kinders van Israel was so bitter vir Abba Vader, hulle noem die plek Mara. Maar Abba Vader sê vir Moses, gooi hout in die water. Abba Vader het ons so lief, hy het sy seun gestuur vir ons bitterheid teenoor hom. Teenoor hom. Sy seun het kom betaal vir my en jou bitterheid, wat ons sê teenoor Abba Vader, omdat ons mos sê, maar Abba, waar was u toe dit in my lewe gebeur het? Weet jy wat sê Abba vir jou? Ek het my seun gegee, sodat jy kan klaarmaak met bitterheid. Hy het daarvan gedrink. Abba Vader het geweet, jy gaan bitter wees oor die geliefde wat jy verloor het aan die dood. Abba Vader het geweet, jy gaan bitter wees oor die omstandighede waardeur jy nou gaan, en daarom het hy sy seun gestuur om te kom betaal. Abba Vader het geweet, jy gaan bitter wees oor dit wat met jou gebeur het in Egipte. En Yeshua kom maak my en jou bitter water soet. Hy kom vat hierdie voorskrif weg, sodat ek en jy dit nie meer verder hoef te drink nie. Hy kom betaal, want hy is Yahweh Rapha. Abba Vader is die God wat genees deur die bloed
van die lam, deur sy wonde, is daar vir my en jou volle genesing. Yeshua het jou bitterheid en pyn van die dood op hom gevat. Hy het kom betaal met sy lewe. Nie net het Yeshua ons kom wys wat ons met bitterheid in die lewe doen nie, maar ook kom betaal vir my en jou bitterheid. So eerstem wys ons koning vir ons, draai jou kop weg van bitterheid af. Draai weg, moenie verder daai voorskrif vat nie. En die tweede ding is, toe vat hy hierdie, en hy vat het namens ons, hy het betaal. Daarom kan ons na hom toe gaan, na die voet van die kruis, want hy het betaal. Kan ons vir 'n oomblik vandag, by Maria en Johannes staan voor die voet van die kruis. Kan ons kyk na die bloed, na ons Messias, en sê maar, uit die bitterheid, uit die seer, uit ons lewens kom uithaal. Hy het die prys betaal daarvoor. We are free, because he is Yahweh, Rapha. He is the great I am. Kan ons vir oggend stil raak en vir hom sê, Abba, you are still a God of miracles. En u het betaal vir hierdie bitterheid wat die vyand die heeltyd vir my gee. Hierdie gif, u het dit kom wegvat uit my lewe uit. En ons kry 'n keuse, want Yeshua het sy kop weggedraai en daarom kan ons koppe wegdraai. Kan ons vir oggend hierdie neersit en sê, enough, my king has paid. Kom ons staan saam en dan sing ons vandag hierdie liedjie vir Abba. Abba, ek het seer, ek het pyn, but in my pain, you are still a God of miracles. Kom ons bid saam, kom ons worship saam hierdie volgende vir Abba. Abba Vader, dankie dat ons vanoggend hier so saam kan staan. Abba, dankie dat ons vanoggend hier by mekaar kan wees. Vader, ons wil vra dat hierdie ketting, hierdie slawerny van bitterheid nou sal breek in Yeshua se naam. Ek bid Abba dat dit sal breek. Yeshua se naam. You're a God of miracles. Okay, Abba, jy is 'n God van wonders. Jy is Yahweh Rapha. En as ek net vir 'n oomblik kan dink wat hierdie Chris, hoe hy op sy begrafnis aan sy eie seentjie, You're a God of miracles, you turn bitterness into sweetness. Want Vader, ons weet, Yeshua het die prys op die kruis betaal van die dood. En meeste van ons is bitterheid kom as gevolg van die dood, en waar ons u kwalik neem, Abba. Maar Abba, ons kyk deur ons menslike oë en ons verstaan nie. Maar eendag sal ons verstaan. En daarom sing ons in geloof, You are a God of miracles. Ons vertrou U, Abba. En vandag wil ek bid, Abba, vir elke hart wat seer en stikkend is. Wil ek bid, Abba, dat U pottebakker hande so op elkeen se hart sal sit. En deur Yeshua se wonde, dat daar healing sal vloei, Vader. Dat daar healing sal vloei. And that you will turn our bitter water into sweet water. Ons vertrou U, Abba, ons wil vra, Abba, as daar enige ons vergewensgesindheid is, of enige iets wat ons so bitter maak, ons vra, Abba, ons wil daardie persone vergewe. En ons wil vry wees van hierdie bitterheid. Ons wil klaarmaak met die voorskrif van die vyand. Want U is ons Yahweh Rapha. Vergewe ons dat ons die vyand raadpleeg oor ons pyn. Dankie vir die prys wat U betaal het by Mara. Dankie Vader vir U liefde. Dankie dat ons klaarmaak met die bitterheid en rebellie in ons lewens. Ons vertrou U, Abba, vir volle genesing nou in elkeen se lewe. Ek bid, Vader, have your way in our lives. Dankie vir die afspraak wat U vandag met ons het hier by Mara. You're an awesome, awesome God. Vader, ek bid U seën vandag oor elkeen wat regga Adonai Vishmarega. Ja, Adonai Panavelega Vichoneka. Yesa Adonai Panavelega Viasemlega Shalom. Aba Vader sê, Hy sal jou seën en hy sal jou behoed. Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadiglik wees. En Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef
en hy sal aan jou shalom vrede gee. Ontvang dit, tabernakelskind. Kyk hoe verander Abba vandag jou bitter water in soet water. Mag hy sy shalom vrede nou so oor jou blaas. En jou hart wat vir so lank hierdie bitterheid in het, ek wil vra Abba, dat u u hand so op ons harte sal plaas. En dat u ook die wortel van bitterheid uit sal trek. En dat healing sal vloei deur Yeshua se wonde, deur die prys wat Yeshua betaal het op die kruis. Dankie Vader. Dankie vir healing wat nou vloei. Dankie vir harte. Harte wat nou genees word in Yeshua. Yeshua's naam, you're a God of miracles. And I believe in you. I believe in you. I believe what you are doing now. Ek weet wat jy doen nou in elkeen se hart. I believe in you. You're a God of miracles. Dankie, Vader. Ek bid dit alles in Yeshua, Messias se naam, die seun van Yahweh. Amen, amen, amen. Dankie julle. Shabbat shalom. Goeiedag, as jy daagliks hierdie dagstukkies wil ontvang of selfs preke wil ontvang, subscribe op ons YouTube channel, as ook like ons op ons Facebookblad. Dankie, shalom.